Hierdie lewe is onseker Wat stewig lyk, kan vinnig verdwyn Daar's niks so seker in hierdie lewe En so standvastig soos u Onveranderlike een Die konstante in my lewe My rots, my huis Onveranderlike een My baas Kom, staan saam met ons. Kom, ons sing so 'n bietjie saam. Vader, Vader, ons eer U. Vader, ons loof U. In die naam van Jesus. Vader, Vader, ons eer U. Vader, Better for
Wees dankbare naam bidding. Wees dankbare naam bidding. Wees dankbare naam bidding. Voor Christus die some praise. Daar's hy, kom ons probeer weer. Goeiemôre familie. Dis so voorreg om vanoggend saam met julle in die huis van die Here te wees. Kom ons gee die Here net nog 'n lofoffer. Amen. Baie, baie welkom. Dit is 'n voorreg om saam met jou vanoggend die naam van die Here te kan grootmaak en net te kom hoor wat hy met ons wil deel in sy woord. Ek wil vir jou vra, as jy vandag vir die heel eerste keer ons besoek, wil jy nie net jou hand vinnig opsteek nie, dan gaan die welkomspan net gou vinnig vir jou ietsie bring. Kom ons kyk, enige iemand nuut. Daar is iemand. Baie welkom aan julle. Familie, kom ons gee vir hulle 'n lekker handeklap. En dan kom ons gebruik hierdie oomblik en dan draai ons net gaan na mekaar toe en sê vir mekaar môre. Jy kan die persoon agter jou 'n high five gee of 'n fist bump of net sê môre. Daar sê ek hoop almal voel nou baie welkom. Ek gaan jou vra om net vir 'n oomblik gou jou sitplekke te neem. En dan is daar 3 baie belangrike afkondigings wat jy moet onthou. 3 belangrike datums. Die 10de April het ons 'n gesamentlike diens waarna ons 'n gemeentevergadering gaan hê. So die 10de April om 9:30, nee ek jok. 8:30. Die 10de April het ons 'n gemeentevergadering en dan het ons sommer 'n lekker familiedag. Daardie dag, die 10de April, asseblief onthou dit en dagboek dit. Dan die 15de April, dis ook 'n Vrydag, 15 April, 8:30. Is iets waaroor ek baie, baie opgewonde is en dit is ons Paasfeesproduksie, Walk with Jesus. Ek wil julle baie mooi vra, nooi asseblief iemand saam. Die 15de April, Walk with Jesus, dis iets waarna jy vandag al moet baie uitsien na, is ons Walk with Jesus Paasfeesproduksie. Asseblief nooi iemand saam. En dan, van die 20ste tot die 22ste Mei, het ons 'n Victory naweek, saam met pastoor Willie en Karin Brits. Dit is 'n naweek wat, as jy voel, daar's iets in jou lewe wat jou terughou, om in waarlike oorwinning saam met Jesus te stap, is hierdie naweek vir jou. Dan het God waarlike afspraak met jou. Dit is die Victory Weekend, die 20ste tot die 22ste Mei. En dit is by Bloedrivier Poort. Dit kos R500 en ons wil vra, as jy die naweek wil bywoon, moet jy asseblief jou geld voor die 15de betaal. En dit is dit. Nou gaan ek oorgee aan John wat vir ons die offerande gaan doen en dan gaan ons saam die naam van die Here groot maak. Thank you so much, Marina. I appreciate it. So, julle is welkom om saam met ons te staan, julle tiendes en julle offerande reg te kry. Ons gaan so gedurende die eerste liedjie die tiendes en offerandes bring. Ons het hierdie klein bakkies hier voor en as ons sing dan kan jy vorentoe kom en dit net so in die bakkies gooi. Die Bybel leer vir ons dat God het ons so lief gehad dat hy alles vir ons gegee. Ons is gekoop met die hoogste prys, die bloed van Jesus. Ons dien 'n God wat gee en ons is geroep om soos hom te lyk. En so as ons gee vanoggend, weet dit, dat dit is ook iets wat God self doen. Hy gee vir ons en ons gee ook
so vir hom en vir sy koninkryk en vir die evangelie. So as ons sing dan voel welkom om julle tiendes en offerande somme vorentoe te bring. He is and he sal work is. He is and he sal work is. Heilige sien naam, Heilige sien naam. He is and he sal work is. He is en hy sal ook wees. Heilige sien naam, Heilige sien naam, Heilige sien naam, Heilige sien naam. Heere, wie is dat gesien? Wie kan staan vir hy? Majesteit ons buig voor U, Heere, nie meer twyfel nie, nie meer terughou nie, Majesteit ons glo in U, ons glo. Staan vir U, Majesteit ons buig voor U, Heere, nie meer twyfel nie, nie meer terughou nie, Majesteit ons glo in U, ons glo. Wie kan staan voor U, Majesteit ons buig voor U, Heere, nie meer twyfel nie, nie meer terughou nie, Majesteit ons glo. Ek sal bly sing net die
wil graag vir ons 'n skrif uit die Psalms lees. Dit sê, moet toch nie afsydig staan nie, o God. Moet toch nie stil bly en niks doen nie. Kyk hoe gaan u vyande teen u te kere. Hoe verset u teestanders hulle teen u. Teen die volk smee hulle komplotte in die geheim. Hulle sweer saam teen die wat onder u beskerming staan. Miskien voel u 'n bietjie soos dit vandag. Of nie net vandag in jou lewe. Miskien kyk jy so 'n bietjie rond. En jy voel, Here, kyk wat maak hulle. Dis chaos. Dis gebrokenheid oral waar ons kyk. Die mense wil nie by u by your, they don't want to stand by your laws, your statutes. Dan gaan jy Psalm so en hy sê, my God, maak tolbosse van hulle. Stoppels in die wind, 'n bos wat in vuur verteer word, berge wat in vlamme afbrand, jaag hulle met die stormwind, slaan hulle uit mekaar met die orkaan, laat hulle met skande daarvan afkom. Miskien as ek dit vir jou lees, dan denk jy, ja, kry vir hulle, kry vir hulle, hulle wil nie luister. Maar ek is so lief vir die volgende vers. Sê, dan sal hulle weet wie u is, Here. Laat hulle besef dat alleen u die naam Here het. U, die allerhoogste oor die hele aarde. En ek wil vir julle sê vanoggend, as jy rondkyk en jy die gebrokenheid rondom jou sien, mag ons gebed wees, Vader, doen alles wat jy kan, sodat hulle kan weet wie u is. Ons weet dat hy die almagtige God is en dat hy hulle kan brand soos 'n vuur. Maar ons bid hier vanoggend dat die kruis sal genoeg vir hulle wees. Bring hulle tot die voete van die kruis. Want u is die oorwinnaar. En ons kan dit sing vanoggend. Amen. Waar u verskyn, word alles. Want u bevry en gee lewe, elke storm swyg vir die klank van u stem. Alles buig vir koning Jesus. U is die held wat vir ons veg. Die baan die weg vir ons oorwinning. Amen. Elke vijand vlug, elke vesting val neer. Naam oor alle name oorsteer. Vir ewig is die ongeëvenaarde kracht is in die grote naam, Jesus die oorwinnaar.
die duivel is, deur die versaan. Dood, waar is jou mag, waar het jou angel verdwijn? Jesus leef en ek sal lewe, die skepping kniel in diep ontzag. Die hemel juig voor ons koning, en die magte van die hel weet wie regeer. Naam o alle name, hoogste Heer, vir ewe is die heerskappy, die troon staan op wankelbaar. Ongeëven na gekracht is in die grote naam, Jesus die oorwinnaar. Verewig is die heerskapie, die troon staan op wankelbaar. Benaarde pracht is in die grote naam, Jesus die oorwinnaar. In naam bo alle name, in naam bo alle staan op wankelbaar. Ongeëvenaarde kracht is in die grote naam, Jesus die oorwinnaar. Verewig is die heerskappy, die troon staan op wankelbaar. Is in die grote naam, Jesus die oorwinnaar. Jesus die oorwinnaar. Jesus die
dankie dat ons kan weet dat die kruis genoeg is. En dat U ons ingeroep het om saam met jou, saam met U, die lewe deur te gaan. Ons is lief vir U met alles in ons. Ons is lief. Kan ons vir die Here lofoffer gee? Omdat hy ons eerste lief gehad het. Baie dankie, kan die sitplek neem. Ons is dankbaar om volgend saam met u hier in die huis van die Here te kan wees en mag die Here ook volgend die woord wat hy op my hart gelê het aan die harte seën. En maak die harte oop, moenie vanmôre na my luister nie, luister na wat die Heilige Gees volgend deur my aan u wil bring. Ons is besig om 'n tyd te nader, seker die grootste gebeurtenis ooit in die geskiedenis van die kerk, van die kind van die Here. En dit is die kruisiging en die opstanding en die opvaarding van ons Here Jesus Christus. Hy wat sy hele lewe vir jou en vir my kom gee het, aan 'n kruishout op Golgotha's heuwel. Maar vooraf het daar 'n paar dinge gebeur. En volgend wil ek u met een van daardie gedeeltes net met u deel. En wanneer ek vanmôre 'n titel aan die boodskap kan bring, dan wil ek vanmôre sê, gehoorsaamheid bring resultate. Gehoorsaamheid lewer resultate. En wanneer ons na hierdie gedeelte gaan kyk, dis opgeteken in Matteus 21 vanaf vers 1 tot 10, is die opskrif, Jesus gaan Jerusalem triomfantelik binne. Maar as ou in die vooraf gedeelte gaan lees in hoofstuk 20, is die Here besig om 'n paar dinge te doen. Eerstens is daar 'n ryk jong man wat na hom toe kom en hy vra vir hom wat moet hy doen om die koninkryk van die hemele te beerwe, om deel te kan wees van God se heerlikheid. En die Here begin met hierdie jong man te praat en hy vra hom 'n paar vrae en hy vra vir hom of hy die gebooie onderhou en hy sê nee, Here, ek doen al hierdie dinge. Daar is, hierdie gebooie het ek tot die punt toe nagekom. En die Here sê vir hom, dis baie mooi. Dis baie mooi vir ons om elke Sondag kerk toe te kom. Dis mooi om woensdae aande miskien by 'n selgroep betrokke te wees. Dis al hierdie dinge is mooi. Maar daar's een ding in jou lewe wat jy kort kom. Gaan en gaan verkoop alles wat jy het en dan kom volg jy my. En dit was te veel vir hierdie jong man. En baie keer is daar net een ding in jou en my lewe wat verhoed dat ons 'n volle deurbraak kan maak om in God se wil te wandel. Maar Jesus kom en hy, nadat hy met hierdie jong man gepraat het, is hy op pad Jerusalem toe. Want hy weet wat op hom wag. En soos gewoonlik is daar 'n skare wat hom volg. En terwyl hulle hierso besig is, toe kom die Here en hy roep sy disippels een kant toe. En hy wil vir hulle iets vertel. En vanmôre roep hy jou en my miskien 'n bietjie een kant toe om met ons te kom deel wat sy planne is. Jy's nie maar per toeval vanoggend hier nie. Want miskien wil die Here vanmôre net vir jou iets kom sê. En hierdie disippels wat al so lank saam met hom is in Matteus 20 vers 17 tot 19, terwyl Jesus na Jerusalem onderweg was, het hy sy disippels op sy geneem en vir hulle gesê: "Luister
nou goed? En ek dink, die tye waarin ek en jy lewe, het die tyd geword, dat ons werklik waar sal luister, wat die Here sê. Want jy almal weet wat in die wêreld aan die gebeur is, verskoning, die oorlog daar in die Oekraïne, en al hierdie dinge wat, tye wat besig is om in vervulling te kom, dat die koms van Jesus, hier sy op pad na Jerusalem toe, om te gaan sterwe, maar weer op te staan, en op te vaar, maar in die tyd waarin ek en jy lewe, het dit tyd geword, dat ek en jy sal luister na Godse woord, en ag neem van die dinge wat rondom ons gebeur, want dis tekens om vir jou en vir my te sê, moenie angstig rondkyk nie, maar kyk op, want die koms van die Here is naby, en ek glo dit met my hele hart, en as jy dit vanmôre saam met my glo, wil jy nie net jou hande oplig en die Here dankie sê, dat daar die woord in vervulling gaan kom, dat Jesus gaan terugkom na hierdie aarde toe, en Jesus is op pad Jerusalem toe, om te gaan sterwe, en hy roep sy disippels, en hy roep jou en my vanmôre om te luister, en wat sê hy vir hulle? Hy sê, luister nou goed, as ons in Jerusalem kom, sal ek die seun van die mens uitgelewer word, aan die priesterhoofde en die skrifgeleerdes, hulle sal my tot die dood veroordeel, en hulle sal my uitlewer aan die Romeine en gespot en gegeesel en gekruisig, om gekruisig te word, maar op die derde dag sal ek uit die dood opgewek word. En Jesus, terwyl hy besig is en 'n skare hom volg, het hy dit nodig geag om sy disippels een kant toe te roep, om in Jerusalem in te gaan en vir hulle te sê presies wat gaan gebeur. God is altyd duidelik en presies met sy opdragte, met dit wat hy vir jou en vir my sê. God draai nie doekies om nie. God is eerlik en opreg, want hy is God. Hy is nie 'n mens dat hy sou lieg, of 'n mensekind dat hy hom sou berou neem. En nou die gedeelte wat ek volgende met ons wil deel. Matteus 21 vanaf vers 1. Kom Jesus, en hy is besig, hy kom by 'n dorpie Betfage, so 6.6 kilometer, het ek gaan kyk, min of meer van Jerusalem af. En dit was eienaardig wat Jesus hier kom doen. Terwyl hulle op pad is, roep hy twee disippels. Nou ook weer eens in die voorafgaande hoofstuk, was daar 'n ma wat baie bekommerd was oor haar twee seuns, disippels van Jesus, Jakobus en Johannes. En sy kom en sy vra tog, Here, as jy daar in jou koninkryk kom, mag een aan jou linkerkant en een aan jou regterkant sit. En die Here sê van, nee, dit werk nie so nie. En ek wonder of dit nie hierdie twee disippels was, wat Jesus uitgeroep het nie. Want toe hy nader kom, toe roep hy twee disippels, sê die woord. En hy sê vir hulle, hy gee vir hulle opdrag, wat hulle moet gaan doen in Betfage. En vanmôre, glo ek elkeen van ons wat hier sit, wat 'n kind van die Here is, het al een of ander tyd 'n opdrag van die Here ontvang. Wie van ons het nog nooit 'n stem hier in jou binneste gehoor om iets vir die Here te doen nie? Want dit is tog een van die dinge wat die Here van ons verwag, om vir sy koninkryk hier op aarde iets te beteken. Hy het ons nie gered om maar net banksitters te word nie, maar hy het ons geroep om diensbaar, bruikbaar en beskikbaar vir sy koninkryk te wees. En hy roep hierdie twee disippels na hom toe, en hy gee vir hulle 'n opdrag, 'n baie duidelike opdrag, en eintlik 'n baie eienaardige opdrag. Hy sê, gaan julle twee nou, en gaan vooruit in hierdie dorp Betfage, en net soos julle daar inkom, sal julle 'n donkie vasgemaak vind, saam met haar vul. Is dit nie 'n aardige opdrag nie? Is dit nie iets wat, Here, 'n donkie wat vasgemaak is en ons moet hulle gaan losmaak?
Wat sou ek en jy vanmôre gesê het as die Here na jou toe gekom het en na my toe gekom het en vir jou gesê het gaan daar na Abba Park toe. Jy gaan daar 'n vasgemaakte donkie vind en 'n vol wat by haar is en Markus sê hierdie donkie het niemand nog opgery nie. Nou ek dink die wat 'n donkie ken, 'n wilde donkie is nie enige iemand se speelmaat nie. As jy met mense gaan praat oor donkies, hulle kan steeks wees. Hulle kan hardkoppig wees. En hierdie donkie staan daar vasgemaak en nog niemand het ooit op haar gery nie. En tog sê die Here Jesus vir sy disippels, gaan na daardie donkie toe en maak haar los. Vanmôre is daar miskien 'n vasgemaakte donkie in jou en in my lewe waarvan niemand weet nie, wat net God van weet. Miskien is dit vanmôre 'n man of 'n vrou vir wie al so lank intree wat vasgevang is deur die vyand en niemand wil iets met hulle te doen hê nie. Miskien is dit 'n ma of 'n pa. Miskien is dit 'n seun of 'n dogter wat vanmôre vasgevang is in die greep van die vyand en hy staan en sy staan daar vasgemaak. Dan kom die Here vanmôre soos wat hy vir hierdie disippels gesê het, gaan julle en gaan maak hom los. Gaan maak hom los. Vanmôre het ek en jy die geleentheid, daardie stryd in jou lewe waar die vyand dit lyk of hy so geweldig, ons het nou gesing, hy heers oor alles, hy weet van alles. En vanmôre kom hy na jou en my toe en sê daardie vasgemaakte donkie met haar vol moet losgemaak word. En die vraag vanmôre is, wie gaan die Here gebruik? Hy gaan hulle gebruik vir jou en my, as ons vanmôre gehoorsaam is, wil hy vanmôre daardie donkies in ons lewens kom losmaak, wat so binding het. 'N Donkie waarop nog niemand gesit het nie, niemand stel meer belang nie, maar ek wil vanmôre vir jou sê, God stel belang. Hy het nie vergeet van daardie persoon nie. Hy het nie vergeet van jou, as jy vanmôre voel, jy's vasgevang in die greep van die vyand. Dan sê die Here vanmôre, kom ons maak dit los deur die Heilige Gees. Kom ons gee vanmôre 'n kans vir die Heilige Gees om sy doel in hierdie situasie te gebruik. Dis 'n duidelike opdrag met duidelike detail wat die Here aan hierdie twee disippels gee. Gaan, dis vier goed wat die Here vir hierdie disippels sê, gaan, julle sal daardie donkie vind, maak haar los en bring haar. En as ek en jy vanmôre hierdie vier eienskappe wat God vir hierdie disippels gee, toepas in ons eie lewens, om donkies in ons lewens te gaan losmaak, dan glo ek, soos wat die Here dit hier bevestig het, dan sal dit so gebeur. Eerstens, ons moet gaan. En ek dink ons is baie keer so traag om te gaan. Dis lekker om te kom en te kom sit aan die tafel, maar dis nie altyd so maklik om te gaan nie. En die Here roep jou en my vanmôre om te gaan na 'n verlore gaande wêreld. Hy roep jou en my vanmôre om die donkies wat vasgemaak is in die lewenspad raak te kan sien. Hy sê en julle sal hulle vind. Daar sal iemand op jou lewenspad kom. Daar gaan iemand op jou lewenspad kom waar jy net die saaitjie moet saai, waar jy net die woord van die Here moet verkondig. Jy hoef nie die oortuigingswerk te doen nie. Nee, laat dit aan die Heilige Gees oor. Hy sal die oortuigingswerk doen. Maar hy sê vanmôre vir jou en vir my, gaan en jy sal iemand vind met wie jy die woord kan deel. En wanneer jy daardie persoon gevind het,
Spreek die woord van die Here oor sy of haar lewe. Maak haar los, sê die woord van die Here vir hierdie disippels, om hierdie donkies te gaan losmaak. Maak haar los. En dan sê die woord van die Here, bring hulle hier vir my. En as die mense jou vra, en dit is gewoonlik die probleem waarmee ons sit. Ons is so bang wat mense gaan sê wanneer ons iets vir die Here moet doen. Here, moet ek dit doen? Kan die pastoor dit nie maar doen nie? Kan die jeugpastoor dit nie maar doen nie? Here, kan die ouderlinge dit nie maar doen nie? Here, ek nie, Here, ek is te nietig. Ek het nie nou tyd nie. Here, ek is te besig. Ek kan nie nou gaan nie, want ek is besig met my eie dinge. Terwyl die Here jou en my in hierdie dae roep, en hy sy woord, dit was sy grootste opdrag gewees. In Matteus 29 kom die opdrag van die Here tog baie duidelik na jou en my toe. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om al hierdie dinge te onderhou. En kyk, ek is met julle tot aan die volëinding van hierdie wêreld. Amper dieselfde opdrag as wat die Here Jesus vir die disippels gegee het, kom in die groot opdrag wat die Here vanoggend aan jou en my gee. Maar wat doen ons met daardie opdrag? Is ons een van daardie, ek is op my pad hemel toe, singend, altyd singend? Het ons nog 'n passie vir 'n siel wat verlore gaan? Het ons nog 'n passie vir môre, vir daardie vasgemaakte donkies in die lewe waarvan ek en jy bewus is, waarvan ons gesê het, nee, kom ons skryf hom af, ons kan niks meer vir hom doen nie, ons het alles gedoen. Vanmôre kom die Here en hy roep jou en my, gaan maak daardie donkies los en bring hulle na my toe, want ek het hulle nodig. Dit is die opdrag wat hy vir die disippels gee. En daardie disippels gaan en die Here sê vir hulle, man, wanneer julle daar kom en mense protesteer oor dat julle hierdie donkies losmaak, moenie met hulle in redenasies betrokke raak nie. Jy weet, ek dink ons is so lief partykeer om in argumente betrokke te raak. Dinge wat ons wil hê, dit moet ons volgens ons wil en volgens ons plan gaan. Die Here sê vir hierdie disippels, man, moenie in redenasies met hierdie mense betrokke raak nie. Ek sien in my geestesoog hierdie mense staan daar rondom hierdie donkie en hier kom hierdie twee disippels en hulle begin die donkie losmaak. Weet julle wat hierdie donkie gaan doen? Hierdie donkie gaan mense verwoes. Hierdie donkie kan niemand oprei nie, hy kan nie getem word nie, daar's niks aan hom te smeer nie. Die mense, die wêreld praat so, man, los daardie ou, los hom. En dis wat hierdie mense kom en redeneer met die disippels wat daar kom. Hierdie donkie is gevaarlik. Hierdie donkie kan verwoesting saai. Maar die Here sê, nee, bring hierdie donkie na my toe, want ek het hom nodig. God het jou en my nie eintlik nodig nie, maar hy wil ons graag gebruik in sy koninkryk. Hy roep jou en my vanmôre en hy sê vir jou en vir my, ek het jou nodig om vir my 'n take opdrag uit te voer. En wat gebeur toe hierdie disippels bewus raak van dit wat die Here vir hulle sê om te doen? Kom ons kyk wat sê die woord van die Here. En die twee disippels het toe gegaan en gemaak soos Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en haar vol gebring, hulle klere bo op hulle gegooi en gesit, en Jesus het op die donkie gaan sit. En hulle gehoorsaamheid deur hierdie donkies te gaan losmaak bring 'n profesie in vervulling wat in Sagaria 9 vers 9 staan. Geseend, sê vir die volk van Israel, kyk, julle koning kom na julle toe. Hy is sagge aard en hy ry op 'n donkie, ja, die vol van 'n pak esel. Vanmôre kom die Here en hy sê hy wil 'n vasgemaakte vol gebruik om sy heerlikheid aan 'n wêreld daar buite te demonstreer. Hy wil jou en my vanmôre gebruik as instrument in sy hand sodat sy koninkryk hier op aarde
uitgebou kan word. Hy wil jou en my vanmôre gebruik, miskien om 'n profesie in vervulling te bring, soos wat hy hierdie twee disippels gebruik het, wat gehoorsaam was, en daar het resultate gekom, want daar was 'n profesie uitgespreek, geseend is jy, wat sit op die rug van 'n donkie, en hier kom Jesus, en hy gaan Jerusalem in, en wat gebeur, toe hy op hierdie donkie waarop niemand nog gery het nie, hierdie persoon, wat vanmôre miskien in jou en my lewe is, miskien is dit ek self, miskien is dit jy self, vanmôre wil die Here kom, en sy grootheid en sy almag, aan jou en my kom bewys, want toe hy op hierdie donkie sit, en hy, hierdie donkie, jy weet nêrens in die woord van die Here lees ek, dat die Here eindelijk gebruik gemaak het van 'n rydier nie. Hy het altyd geloop saam met sy disippels, oral waar hy kom. Maar hier kom hy, en hy wil sy heerskappy betoon. Hy wil die profesie in vervulling bring, en hy sê, bring daai donkie. En terwyl hulle kom, pak hulle klere op, hulle kry palmtakke, en hulle begin dit swaai voor die koning van die konings. Hosanna, Hosanna vir die Here. Weet jy, ek en jy kan vanmôre die hemel in beroering bring, as ons donkies gaan losmaak, en hulle na die Here toe bring. Baie keer is die probleem, ons maak die probleem in ons lewens los, en ons sê ons maak dit los, maar ons bring dit nooit na die Here toe nie. Vanmôre kom die Here na jou en my toe, en hy sê, moet dit nie net losmaak nie, dit gaan niks help nie, dit gaan nie werk nie, wanneer jy dit losgemaak het, bring dit vanmôre na my toe, want ek wil my heerskappy, in hierdie donkie se lewe, wil ek my heerskappy toon aan die wêreld, en hy stap Jerusalem in, op die rug van 'n donkie, en die skare voor hom skree uit Hosanna, as ek en jy vanmôre gehoorsaam is, soos wat hierdie disippels was, dan kan ons vanmôre blydskap in die hemel veroorsaak, want die woord van die Here sê, daar is blydskap in die hemele, oor een siel, wat tot bekering kom. En vanmôre staan jy, sit jy miskien hier so en jy vra, in jou eie binneste, kom die Heilige Gees en hy oortuig jou op hierdie oomblik, van miskien 'n donkie in jou eie lewe, 'n donkie waarvan jy bewus is, wat die vyand so vasgemaak het. Maar ek wil vanmôre kom en vir jou sê, die Here sê, maak hom los. Bring hom vanmôre. Bring jou situasie na die Here toe. Is dit 'n finansiële probleem? Die Here is in staat om 'n oplossing te gee. Is dit 'n siekte? God wil dit vanmôre losmaak. Maar jy moet dit bring. Jy moet dit vanmôre bring na die altaar toe. Sodat God sy heerlikheid, sy almag, sy teenwoordigheid aan jou kan kom bekend maak, maar ek en jy moet vanmôre gehoorsaam wees, en die vraag vanmôre aan jou en my is, is ons bereid, om sonder enige redenasie, sonder enige argumente, sonder enige van ons planne, vanmôre te kan kom, net soos wat hierdie twee disippels gekom het, en hulle self aan die voete van Jesus neergesit, Here, ons sal gaan op grond van u woord. Daar is 'n liedjie wat ook sê, op grond van u woord sal ons 'n ark bou, sal ons hierdie dinge doen. Vanmôre is die vraag aan jou en my, wat gaan ons doen met die donkies in ons lewe? Wat gaan ons doen met daardie situasie wat jou so lank al vasgevang hou en dit voel of daar nie uitkoms is nie? Ek wil vanmôre vir jou sê, in die naam van Jesus Christus, daar is uitkoms. Sy naam is Jesus Christus. Hy het oorwin, hy het die dood, die graf, die hel oorwin. Hy gaan terugkom as die ruiter op die wit perd. Hy gaan terugkom as die koning van die konings. En hy gaan hulle kom haal, wat hulle self oorgegee het, hulle losgemaak het van hierdie wêreld, en nou hulle self oorgegee het in sy koninkryk, onvoorwaardelik, op sy woord vertrou het, en vanmôre kom ek, en wil ek afsluit en sê, gehoorsaamheid bring resultate.
As jy vanmôre gehoorsaam is oor daardie donkie in jou lewe, as jy bereid is om dit vanmôre los te maak, onvoorwaardelik los te maak, dan sê die Here wil hy jou gebruik, wil hy daardie donkie gebruik om sy heerskappy aan 'n wêreld daar buite te toon. Kom ons sluit ons oë. Hemelvader, baie dankie dat U vanmôre elkeen van ons 'n geleentheid gee om die dinge wat so vasgevang is deur die vyand in ons lewens na U toe te bring. Here, en U gee vir ons 'n opdrag vanmôre, ons moet dit gaan losmaak en na U toe bring. En ek bid vir elkeen van ons vanmôre, Here, dat U deur U Heilige Gees nou in harte van manne en vroue daardie oortuiging sal gee om werklik waar los te maak. En wat die situasie, wat die probleem ook al mag wees, vanmôre na U toe te bring, sodat U U heerskappy kan toon. Terwyl elke oog gesluit is, elke hoof gebuig is, wil ek vanmôre tog vra, as daar iemand vanmôre in hierdie bedehuis is en jy weet van dinge in jou lewe, jy weet van 'n kind, 'n ma, 'n pa, broer, 'n suster, 'n vriend of 'n vriendin wat vasgevang is in die mag van die bose, en jy vertrou die Here vanmôre om daardie probleem los te kom maak in jou lewe, maar dan moet jy dit vanmôre na die Here toe bring. En as jy vanmôre so 'n situasie in jou lewe het, gaan ek jou vra net om op jou voete te staan en ons gaan 'n gebed saam doen terwyl die Heilige Gees met jou deel. En jy vanmôre werklik waar voel, Here, ek het hierdie situasie wat ek aan die voete wil kom neerlê. Ek wil dit vanmôre in U naam kom losmaak. Ek wil dit na U toe bring sodat U U doel kan bereik. Nie my doel nie, Here, maar U doel in my lewe, in daardie persoon se lewe, in hierdie situasie sit in my lewe, dat U doel sal bereik. As jy so 'n situasie vanmôre het, jy hoef dit nie aan niemand bekend te maak nie, dis by God bekend. Maar hy net as 'n teken vanmôre, Here, hier is ek. Ek staan voor U sodat U hierdie situasie kan neem, sodat U wil kan geskied. Dan vra ek jou om vanmôre net saam met my op jou voete te staan en ons die Here gaan vertrou. Halleluja. Dankie. Dankie, Here. Hemelvader, U die kenner van die hart, U die proewer van die niere. Here, hier staan ons 'n klompie mense vanmôre voor U. En U wat die situasie vanmôre in elkeen se lewe ken, beter as wat iemand ooit dit op hierdie aarde sal ken. En wil ek vanmôre in die geloof saam met elke ene kom, Here, en wil ons hierdie situasies losmaak in ons lewens en ons bring dit vanmôre onvoorwaardelik na U toe en vra, Here, laat U wil geskied. Here, U ken elke man en vrou wat vanmôre hier staan. U ken hulle by die name, by die adresse. U weet van die vasgemaakte donkies in die lewe wat soveel bekommernisse veroorsaak. En ek vertrou U dat U in hierdie oomblik die magte van die bose sal verbreek en dat hierdie donkies losgemaak sal wees tot eer en verheerliking van U groot en U wonderlike naam. Ek bid nou vir die vrede van God wat elke verstand te bowe gaan, dat dit elke persoon wat vanmôre hier staan
se deel sal wees. En wanneer ons hier uit beweeg, Here, dat ons werklik waar sal hoor van dit wat die Here gedoen het. Ons gee aan U al die lof, al die eer, al die aanbidding in Jesus se wonderlike naam. Amen. Die grote naam, Jesus die